Ons is vandag hier so by die Wes-Kaapse Hooggeregshof waar die vierde dag van die verhoor teen Henry van Breda begin het. Die sergeant Adrian Kleinhans is nog in die boks waar hy gekruis ondervra word deur Pieter Botha. Pieter Botha het sy verklaring wat hy die dag afgelê het uitgehaal en hom gevra hoekom hy in die verklaring gesê het Henry het getraumatiseerd gelyk, maar in sy hoofgetuienis verlede week het hy niks daarvan genoem nie. Hy het gesê hy het senuweeagtig voorgekom en emosioneel, maar hy het nie gehuil nie. Toe het Kleinhans in die hof erken hy het 'n fout gemaak, hy het getraumatiseerd voorgekom en Desai, regter Siraj Desai het nogals vir hom gevra, maar hoe kon hy so 'n fout gemaak het? As iemand getraumatiseerd lyk, dan lyk hy getraumatiseerd. Kleinhans is nou nog besig om oor sy verklaring te getuig. Dit is nou teetyd en dan sal dit na tee voortgaan met die verduidelikings tussen die teenstrydighede wat hy in hoofgetuienis gesê het en in die verklaring gesê het.